is ingeskakel by Klankkoerant Landbou. Dit is tyd vir ons weeklikse gesprek oor arbeidsaak en ek verwelkom vir Arnelda Huil van die werkgewersorganisasie die LWO. Baie dankie, Henk. Arnelda, ja, mes kan nie glo ons strek al weer aan die einde van die jaar nie en dan begin firmas ook maare beplanning doen vir die nuwe jaar en ons weet dit baie keer is daar van die werknemers wat klaar maak. So ek dink is dalk goed as ons 'n bietjie gesels oor bedankings. Dis reg, ek dink ek het juist dit goed gedink om vandag daar te gesels want ons kry be daaglikse basis veral die afgelope 2-3 maande, jy weet navraag van ons lede en selfs nuwe lede wat nou wil weet hoe moet hulle te werk gaan om die bedankings te hanteer. Ek gaan dan nou julle net meedeel oor wanneer moet 'n werkgewer nou, wanneer sou dit goed wees dat 'n werkgewer die bedanking aanvaar, ehm um, al dan nie en wat die prosedure daar agter is ten opsigte van die kennisgewing periode en so voort. So indien 'n werknemer bedank sal ons altyd aanbeveel dat die werkgewer slegs die bedanking aanvaar indien dit skriftelik aan die werkgewer gegee word. 'n Werknemer sal dan verplig wees om ook hulle kennisperiode, soos vervat in hulle kontrak of in die wet op basiese diensvoorwaardes, dan uit te dien. Dit is dan 1 week kennis vir 6 maande of minder se diens weke kennis vir langer as 6 maande maar minder as 12 maande se diens en dan 4 weke kennis vir meer as 12 maande se diens. Die kennisperiode verskil so bietjie in terme van die sektoriale vasstelling 13 wat basically die raamwerk vervat wat vir die wet daarstel in die landbou sektor. So dit sal dan nou wees 1 week kennis vir 6 maande of minder se diens en 4 weke kennis vir langer as 6 maande se diens. Dit gebeur ook wel stad werknemers Arnelda Samir bedank sonder om genoegsame kennis aan die werkgewer te gee. Nou kom die vraag wat staan werkgewers in so geval te doen? En in 'n so geval is werkgewers geregtig om 'n hof te nader om 'n hofbevel te kry wat die werknemer sal dwing om dan nou die kennisperiode uit te werk of alternatiefelik sal die werkgewer geregtig wees om 'n siviele eis teen die werknemer in te stel vir skadevergoeding maar dit is nogal 'n 'n lang en 'n dierbare proses en werkgewer sal dus die kostes van die siviele litigasie moet opweeg teen die verlies wat hulle sou ly as gevolg van die werknemer se simure bedanking of ons ken dit as die binne 24 uur bedanking die werkgewer kan dan ook die werknemer se verlof wat uitbetaal word af het jy oor sy kennis tydperk, maar dit kan alleenlik gedoen word mits daar in die kontrak daarop ooreengekom word en dit is standaard ook, jy weet, maar vervat in die LBO se kontrakte. Dit gebeur dikwels ook dat 'n werknemer sommer mondelings bedank. Kan 'n werkgewer hierdie soort van bedanking aanvaar, Arnelda? 'n Werkgewer kan nie, maar werkgewers kan in gevaarlike slaggat beland indien hulle aanvaar dat 'n werknemer bedank deur bloot daai verbale bedanking te aanvaar. Die werknemer mag moontlik so saak verwys na die KVB A of die CCMA en die werknemer kan dan suksesvol wees op grond van 'n onbillike onslag hier dit dan ook so te bewys in die forum. So dit is noodsaaklik dat die werkgewer nie die mondelingse bedanking bloot net aanvaar nie. Die bedanking moet skriftelik aan die werkgewer oorhandig word deur die werknemer. Die werkgewer kan dan so 'n dispuut vermy deur te verseker dat die aanvaarding van die bedankingsdokument wat deur die werkgewer onderteken is, ook dan aan die werknemer oorhandig word. 'n Getuie kan altyd daarby teken om te bevestig dat die werknemer vrywilliglik bedank het. Dit word ook as genoegsaam beskou indien 'n werknemer die werkgewer per SMS of e-pos laat weet van sy bedanking. Dis wel die werkgewer se plig om uit te vind of die bedanking wel opreg is. Al dan nie, moet die werkgewer dit nie aanvaar nie en liewer die werknemer uitnooi vir 'n konsultasie sodat hulle oor die beweerde bedanking kan gesels. Kan nie werknemer werkloosheidsversekering eis na hy bedank het. En die werknemer sou ongelukkig nie geregtig wees om werkloosheidsversekering of sogenaamde UIF te eis indien hy of sy bedank nie. Sou 'n werknemer byvoorbeeld van plan verander, sou hy dan geregtig wees om sy bedanking terug te trek na hy reeds by die werkgewer die bedanking ingedien het. Skriftelike bedanking is 'n eensigige en finale handeling deur die werknemer. Indien die werknemer dan vrywillig 'n bedanking by die werkgewer ingedien het, sal die werknemer nie die bedanking bloot net kan terugtrek nie. Die bedanking mag slegs teruggetrek word indien die werkgewer sy of haar toestemming en goedkeuring gee. Sou 'n werkgewer dan nou 'n werknemer se skriftelike bedanking aanvaar, wat sou die werkgewer se eerste stap wees? Indien 'n werkgewer 'n bedanking van 'n werknemer ontvang, moet daar met die werknemer gekonsulteer word oor die werknemer se laaste werksdag en die kennisperiode wat gewerk moet word. Indien daar enige dispuut ontstaan tussen die partye, kan hulle onderhandel oor hierdie aspekte en 'n ooreenkoms aangaan. Byvoorbeeld, waar 'n werkgewer nie wil hê dat 'n werknemer die kennisperiode moet voltooi nie, weet as hy vrees dat daar moontlik skade aan die werkgewer berokking kan word mm. of sabotasie en so voorts, dan kan nog per ooreenkoms besluit word tussen die werkgewer en, en werknemer dat hy of sy wel dan nou nie die kennisperiode uitdien nie, maar so statutêr verlang moet hy dan betaal word vir die kennis wat hy gegee word. Mense wat vra oor vandag se gesprek het of oor enige ander arbeidsake, hulle kan vir julle skakel. Dis korrek, hek, by 0861101828 of 'n e-pos stuur na info@lwo.co.za is 0861 101828 en na die e-posadres is info@lwo.co.za. Ek sê baie dankie aan Arnelda Huil van die werkgewersorganisasie die LWO wat vandag met ons oor bedankings kom praat het. Dit is 'n plesier en